Goedemorgen allemaal. Hartelijk welkom aan elke van u. Ek sien baie kuiergaste, weer is vakantie. As jy volgende dag saam met ons kuier, wou ek vir jou spesifiek sê, baie welkom. Mag jy 'n wonderlike dag beleef saam met ons. Is lekker om so as gelowiges by mekaar te wees. En een van die groot redes hoekom ons so by mekaar kom, is het ek hierdie week net weer raak gelees in Hebreërs, wat net sê dat ons as gelowiges het die verantwoordelikheid om mekaar aan te moedig, dat niemand van die geloof afvallig word nie, nee, of dat ons afval van die geloof af nie, of dat ons in een van der sonde bly lê nie. So ons herinner mekaar elke sondag aan wat is die wil van die Here en hoe kan ons daarby lewe, en wat, ja, wat vereis hy van ons binne in dit. So ons sal vandag weer heel wat dit ook raak sien en beleef in ons prediking. Ons het hierdie mooie bosblomme wat ons vanoggend ook weer gee, en ons wil dit vir Wouter Smit vandag gee. Wouter was hierdie laaste, ja, amper 2 weke in die hospitaal gewees, in die in Panorama, met hartcomplikaties. Wouter, ek dink jy is hier vanoggend hier. As hy is, want hy is nog baie siek en swak. Wouter, ons dink aan jou, en asseblief vat hierdie blomme, en weet dat ons elke liewe dag ook saam met jou bid, en baie lief is vir jou en vir jou omgee. Ons gaan vanoggend ook vir Dewald Hen die geleentheid gee om sy geloof te bely. Ons sal 'n bietjie later daarby kom. En dan, terwyl ons praat van verwelkoming, waar is David? Dis so, reg voor. David Wenge vanoggend het vir ons asseblief opstaan hier. Dis David van der Walt. En hy sluit by ons aan hier so saam met sy familie wat ons al 'n geruime tydjie terug verwelkom het. En David hou homself besig met webtuistes en sosiale media. En so, en hy werk vir homself, en hy sê genier dit baie. David, dankie vir ons gesprek hierdie week, en mag jy baie gauw hier so met thuis voel. Julle sou ook gesien het per e-pos hierdie week, dat ons konsulent gemeente Elsiesrivier, se sendeling, of Dani Marman, is oorlede, en hy is ook begrawe hierdie week, en ons dink ook aan hulle gemeente vandag, en aan sy vrou natuurlik. Met al hierdie dinge wat daarmee gepaard gaan. Ons het so baie dinge genoem vanoggend, en ons is in definitief in afhanklikheid van die Here hierso. So kom, ek gaan vir ons 'n gebed doen, waar ons vir die Here vra om ons te seën vandag, met dit wat ons ook gaan doen. En dan gaan ek vir ons die seën uitspreek, en dan gaan ons ons lofpsalm of loflied vanoggend sing. Lied 205 vers 1, 2 en 3, wonderlike lofpsalm of loflied tot eer van die Here. Dan kan ons gaan sit, en dan gaan ek vir iets vertel oor die wet van die Here. Ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir 'n nuwe oggend waarin ons vanoggend die vars lig kon proe. Ons kon opstaan, ons kon sien die son skyn, en ons weet, Here, dat u son skyn oor alle mense. Maar vanoggend skyn die son ook hier oor ons gemeente. U genade en u seën is vir ons genoeg. Here, baie dankie dat ons vanoggend iets van u liggaam kan beleef, en hoe ons saam is, en hoe ons vir mekaar lief is. En ek wil bid vandag, Here, dat u ons saamwees sal seën. Ons kry so min kans om by mekaar te wees as gelowiges. En vanoggend op hierdie dag wat ons weer elke sondag dink aan hoe jy opgestaan het uit die dood uit, en hoe jy die dood oorwin het, en dat dit juist dit is wat ons by mekaar bring. Dan weet ons, elkeen van ons het vanoggend hierdie belydenis op sy mond. Jesus is die Here. En Here, jy ken ons harte, jy weet met watse bedoelings ons vanoggend hier so is, jy weet wat se gemoed ons mee hier so sit. Dalk is daar van ons wat in hierdie week getwyfel het in jy, gewonder het of jy werklik bestaan, as ons kyk na alles wat aan die gang is in hierdie lewe. Party van ons het dalk net weer 'n belewenis gehad waar ons u beleef het, waar ons iets van u geleer het in die Bybel, en mag u vanoggend deur die woordverkondiging die wat twyfel se geloof sterk maak. Mag u vanoggend die wat iets van u geleer het, mag u dit bevestig. En Vader, mag ons oortuig wees deur die Gees, dat U is wie U is, en dat U ons so lief gehad het, dat U enigste seun gestuur het, sodat die wat in U glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Ons dankie vir die geleentheid vanoggend, in die naam
van Jesus Christus alleen. Amen. Lieve gemeente van Bellville Oos, ons hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaakt het. Genade en vrede vir julle kom van God ons Vader, deur sy Seun Jesus Christus, deur die krachtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons loof die Here met lied 205 vers 1, 2 en 3 en daarna gaan sit ons weer. Ons gaan nou, wanneer ons vir Dewald geleentheid gee om sy geloof te bely, dan gaan ons saam met hom sy geloof bely met die sing van lied 3, 305. Maar voor dit gaan ons, wil ek eers vir iets deel oor die wet van die Here uit die 10 gebooie, en ek gaan dit vir u lees vanoggend. Eksodus 20, jy kan saam volg as jy wil, en ek glo baie van die ken hierdie gedeelte al uit die kop uit, en dan wil ek daarna net ietsie sê oor wat die Here sê oor en wat, hoe ons moet reageer hierop. So, dalk hoor jy dit elke Sondag, maar en mens raak partykeer keer dalk afgestomp in terme van geken het, ek het dit al baie gehoor. Luister my nuwe ore volgend, weer wat die Here sê en kom ons speel ons lewe op grond van dit wat hier so staan. Daar staan die 10 gebooie. Toe het God al die gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Here jou God, hy is onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe.
selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy, of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Here het die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die sewende dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as gereelde rustdag ingestel, en dit geheilig. Dis die eerste vier gebooie, dit gaan oor ons verhouding met God. Die laaste paar gaan oor ons verhouding met mekaar. En die Here sê, so eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egsbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. En jy mag nie iemand anders se huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie. Ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Maat, kan jy geoorskakel asseblief? Nou, een ding wat ons moet verstaan, as ons hierdie dinge lees, en as jy daar kyk na jou eie lewe hierdie week, is dat die eis van die Here is daar. En hoor hoe skerp sê hy dit. Hy sê, as ons een gebod oortree, dan is dit so goed, dat ons die hele gebod oortree het, en dat ons teen God gesondig het. En dit sê Jakobus 2 vers 10 en 11 vir ons. As iemand die hele wet onderhou, maar in een opsig struikel, is hy skuldig ten opsigte van al die gebooie. God wat gesê het, jy mag nie egsbreek pleeg nie, het ook gesê, jy mag nie moord pleeg nie. As jy nou nie egsbreek pleeg nie, maar wel moord, is jy toch 'n oortreder van die hele wet. Staan vas. En dit bring ons, en dit is die gedagte met die wet, as ons dit lees, dat dit vir ons sê, maar dit moet ons bring, dat ons voor God kom staan, vir wie ons baie lief is, en vir wie ons eer, en soos ons twee van al teruggehoor het, vir wie ons vrees, dat ons voor hom staan en ons sien wie hy is en wie ek is, en ons kom achter, maar mensdom, ek voel skuldig oor dit wat ek doen in my lewe. En ek hou vol partij keer daarmee. En ons voel, hierdie sonde, hierdie ding wat bots met Godse geest wat in my is, het hou vas op my en het wil my partij keer net nie laat gaan nie. Psalm 32 vers 2 tot 4 sê, dit gaan goed met die mens, vir wie die Here die oortreding nie toereken nie, en wie se gees daar geen valsheid is nie. Maar kyk wat sê, hy sê toch, of toe ek oor my sonde geswyg het, nee, hy het dit nie herken nie, hy het dit nie belei nie, het my liggaam uitgeteer, soos ek heel dag om hulp geroep het. U hand het dag en nag swaar op my gedruk, my krag het opgedroog, soos water in somerhitte. En dit sê hulle vir ons, ja, maar ons kort iemand, wat ons hiervan kan verlos, nee. Maar dit moet ook 'n belydenis wees, nee. Om regtig vir Here te sê, Here, ja, dit druk op my, maar vergewe my. Psalm 32 vers 5, toe het ek my sonde bely, nee, my oortreding nie weggesteek van die Here af, nee. Ek het gesê, voor die Here bely ek my opstandigheid, en U het my skuld vergewe. En dit is wat die Here doen, en dit is hoe getrou hy is, op grond van wat hy in Jesus Christus vir ons gedoen het. Kom ons sit net so en sing hierdie Psalm 32 en dan wil ek vir ons nog iets sê daaroor en dan gaan ons aangaan. Psalm 32 vers 1, 2 en 6. Thank you.
Ons het gesing van die skuldvergifnis en dis precies wat ons het. In Christus Jesus het God dit vir ons gegee. In Romeine 5 bevestig dit vir ons. En dis hoekom jy kan weet, soos ons laas keer ook gesê het, verlede Sondag vir die wat die was, as vrede tussen ons en die Here. Absolute vrede. God het ons dan nou vrygespreek deurdat ons glo. Daarom is daar nou vrede tussen ons en God deur ons Here Jesus Christus. En dit beïnvloed ons om te sê, maar Here, hoeveel jy moet ek leef? Dit sit ons in 'n nuwe verhouding met die Vader oor hoe ek 'n gehoorsame kind van hom kan wees. Ek gaan nou vir Dewald die geleentheid gee om sy geloof te bely. En Dewald het 'n baie interessante storie. Hy het een Sondag hier opgedaag en hom ontmoet en hy het gesê, maar hy wil graag inskakel. En toe ons begin gesels, toe sê hy, nee, hulle was by 'n kerk. En Dewald, ek koop nie gee om wat ek het vertel. Hy was by 'n kerk gewees lang terug, maar hulle het, soos hy genoem het, begin idol raak. En dit helemaal nie meer deel gewees van die geloofsgemeenskap. En hy het net begin voel weer, dat hy moet deel word van die geloofsgemeenskap. En hy het hier opgedaag, en ons het om het pad begin stap, en hy is by geloofsfamilie ingeskakel, en allemaal sit daar rondom hom. En volgende wil ons vir hom die geleentheid gee om dit te doen. En hoekom ons dit doen is, of een van die redes hoekom ons dit doen, is om sy getuienis te hoor. Dat as hy sê, maar ek glo in Jesus Christus, dan weet ons dit. Dan weet ons, hy is 'n medebroer, nee. En ons kan hom in die geloof omhels, en ons kan mekaar verantwoordbaar hou. En dis hoekom hierdie formulier ook so mooi sê, God het in Jesus Christus ons Here die verbond van genade met ons en ons kinders opgerig. As kinders en erfgename het ons deel aan die volle rykdom van die weldade van hierdie verbond, maar word ons ook tot gehoorsaamheid aan en aanvaarding van hierdie verbond geroep. Daarom moet verbondskinders, wanneer hulle tot die nodige insig gekom het, hulle geloof openlik in die midde van die gemeente bely, as ook hulle voorneme om deur die krag van die Heilige Gees die verbondsgemeenskap met God te onderhou. Gelei deur die Gees van God en sy woord het Dewald die kerkraad gevra om sy geloof ook openlik te bely. En nadat ons met hom hierdie pad gestap het en ons het 'n geloofsgesprekkie met hom gehad, is die kerkraad daarvan oortuig dat elkeen van hulle toegerus is, of dat hy toegerus is om tot sodanige persoonlike belydenis te kan kom. En daarom wil ons vir hom nou ook hierdie geleentheid bied. En Dewald, ek vra of jy nie asseblief hier voor wil kom staan nie. Dewald, hy kom hier voor die aangesig van God en in die midde van sy gemeente om jou geloof te bely. En daarom vra ons dat jy vir ons almal net hierdie vyf vrae opreg sal beantwoord. En ek wil vir jou ook vra, wat jy so sit vandag, maar of jy seker of dit jou belydenis is, wat jy nog aan vashou. Glo jy in die enige ware God, Vader, Seun en Heilige Gees, in wie se naam jy gedoop is? Glo en bely jy, dat al is jy in sonde ontvang en gebore, en nog steeds tot alle boosheid geneig, soos ons nou gehoor het ook in die wet, jy tog in Christus verlos is, nee, skoongemaak is, geheilig is, deur die Vader, en dat jy tot sy kind aangeneem is, en deur die Heilige Gees tot 'n nuwe gehoorsaamheid opgewek is. Glo en bely jy dat die ou en die nuwe testament die woord van God en die volkome leer van die saligheid is, soos dit ook in ons belydenisskrifte wat ons deurgegaan het, van die gereformeerde kerke uitgedruk word en in die kerk hier geleer word. En is dit jou voorneme om deur die genade van God en hierdie leer tot die einde van jou lewe standvastig te volhard, die gemeenskap van gelowiges met God te onderhou, om van harte lief te hê en in gehoorsaamheid aan sy woord te dien, van die wêreld en sy begeerlikhede af te sien, en jou lewe en jou verlossing buite jouself in Jesus Christus te soek, en so hierdie belydenis van jou met 'n godvreesende lewe te bevestig. En in die laaste een, Dewald, is beloof jy, terwyl die volle gemeenskap met die kerk van Christus nou vir jou ontsluit word, om as 'n lewende lid van die kerk die bediening van die woord en die sakramente ywerig te soek, jou gawes gewillig en met vreugde tot nut en saligheid van die ander lede en tot uitbou van die koninkryk van God aan te wend, en dat jy in die Christelike vermaning en tug sal onderwerp as jy in leer en lewe sou moes gaan. Dewald, wat is jou antwoord?
Die wil waar jy openlik jou geloof hier voor God bely het en dat hierdie verbondsbelofte is wat in jou doop verseël is aanvaar het, wil ons vir jou vra en ons gaan dit toe bid ook as ons nou saam ons geloof bely dat jy hierin sal volhard. In die naam van ons Here Jesus Christus sê ons vir jou welkom in die volle gemeenskap van God. Mag die God self van alle genade wat ons tot sy ewige heerlikheid in Christus Jesus geroep het, nadat ons 'n kort tyd gelei het, jou volmaak bevestig, versterk en grondves. Aan hom die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Amen. Nou gemeente, lied 305 vers 1, 2, 3 en 4 is 'n belydenis van ons geloof wat ons gaan sing vanoggend. En kom ons gee nou geleentheid daarvoor dat ons dit saam sing en kom ons staan, nee, want dit gaan oor dat ons die Here bely en saam met hom bely en dit is ook 'n gebed, nee, so dit is 'n belydenis en 'n gebed wat ons vanoggend saam sing. En dan gaan ook afkom saam met hom daaronder staan en dan sing ons hierdie lied. Ons gaan dit staan en daarna kan ons weer gaan sit. Dan gaan ek net vir Dewald sy sertifikaat gee en dan gaan ons aangaan met die woordverkondiging. Kom ons staan, dan sing ons dit saam. Thank you.
Goeie gemeente, ons wil vir Dewald ook sê, baie welkom, hierso, maar jy is een lankel deel van ons, maar dit wat ons nou hierso gesing het, en wat ons toegebid het, is regtig ons gebed vir jou, dat het waar sal wees in jou leven, en bedank jy dat jy geluister het na die gees, sy fluistering in jou, en dat jy daarop geantwoord het vandag, en soos, so my is dit vir jou. Maar jy kan maar oorskakel, daar is hy. Goed julle, ons gaan vandag, maak ons klaar met een lang reeks wat ons hierdie laaste, sekere twee kwartale in die vakantietijd na gekyk het. En dit is die reeks en dan was net eenvoudig, discipelskap. En in die vakantietijd het ons specifiek gekyk na 2 Korintiërs 5. Ons het gesien, wat is ons motiverings vir hoekom ons moet getuig en discipels maak. En in die eerste boodskap of preek wat ons gedoen het oor 2 Korintiërs 5, het ons gesê maar, hoekom en hoe ons oortuig? En jy onthou, ons het geleer van die vrees van die Here, en omdat ons die vrees van die Here ken, daarom oortuig ons mense. En die tweede boodskap, verlede Sondag het ons gekyk na, wat is die probleem met hierdie wêreld, en wat is die oplossing vir die wêreld? Jy sal onthou, ons het gesê, God het dit gekies om ons as mense te gebruik, om die vrede wat hy bewerk het tussen ons en hom, deur Jesus Christus, hy daai bediening vir ons gegee, sodat ons vir ander mense kan vertel en verkondig van Christus. En vandag specifiek gaan ons kyk weer na 2 Korintiërs 5 en specifiek na vers 20, waar ons gaan kyk, maar wat beteken dit om as 'n disipel 'n ambassadeur van God te wees? En ek gaan nou vir die wat nie weet wat is 'n ambassadeur nie, gaan ek dit mooi verduidelik. As ons klaar ons skriflesing gelees het. Kom ons lees 2 Korintiërs 5 vers 11 tot 21. Ons weet wat het beteken om die Here te dien. Ou vertaling sê ons weet omdat ons die Here vrees. En dan sê hy daarom probeer ons die mense oortuig. God ken ons bedoelings en ek vertrou dat julle ook van ons bedoelings oortuig is. Ons prys onsself nie op niet by julle aan nie. Ons gee julle eerder aanleiding om trots te wees op ons, sodat julle 'n antwoord kan hê vir die wat trots is op die uiterlike en nie op die innerlike nie. As ons in geestesvervoering was, was ons dit vir God. En as ons by ons verstand is, is ons dit vir julle. Die liefde van Christus dring ons, omdat ons tot die insig gekom het, dat een vir almal gesterwe het, en dit beteken, dat almal gesterwe het. En hy het vir almal gesterwe, sodat die wat lewe, nie meer vir hulle self moet lewe nie, maar vir hom, wat vir hulle self gesterf het, en uit die dood opgewek is. Ons beoordeel dus van nou af niemand meer volgens menslike maatstaf nie, al het ons Christus vroeger volgens menslike maatstaf beoordeel, nou beoordeel ons hom nie meer so nie. Iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe mens. Die ou is verby, die nuwe het gekom. Dit alles is die werk van God. Hy het ons deur Christus met homself versoen en aan ons die bediening van die versoening toevertrou. En die boodskap van versoening bestaan daarin dat God deur Christus die wêreld met homself versoen het en die mense hulle oortredinge nie toereken nie. Die boodskap van versoening het aan ons toe vertrou. Ons tree dus op as gesante van Christus. En dit is God wat deur ons 'n beroep op julle doen. Ons smeek julle namens Christus, aanvaar die versoening met God wat hy bewerk het. Christus was sonder sonde, maar God het hom in ons plek as sondaar behandel, sodat ons deur ons eenheid met Christus deur God vrygespreek kan wees. Vers 20 sê net weer, ons tree dus op as gesante, ander woord, verteenwoordiger, ander woord, ambassadeur van Christus, en dit is God wat deur ons 'n beroep op julle doen, ons smeek julle namens Christus, aanvaar die versoening met God, wat hy bewerk het.
Nou, wat op aarde is een ambassadeur? Nou, in die antieke tijd, als hierdie mense, aan wie Paulus geskryf het in Korinthe, wat bietjie getwyfel het oor sy apostel, weet, dat hy apostel is, en hy verdedig homself nou in hierdie brief, as hy nou vir hulle skryf, dat ons is ambassadeurs, want hulle dit baie dieselfde, maar ook bietjie anders verstaan, as hoe ons vandag ambassadeurs ken. In die antieke tyd het konings, het gesante gehad, of verteenwoordigers, of ambassadeurs. En hierdie koning sou dan een boodskap gee vir hierdie ambassadeur, en hierdie ambassadeur sal dan na die ander land toe gaan, en by die koning sal hy dan na hierdie boodskap oordra, asof die koning self die boodskap oordra. So kom ons vat 'n voorbeeld, hierdie is 'n portret of 'n ding, van Jetiet, dis die ou met die blou pijltjie, hy is die ambassadeur van die Jetiete, en hy kom hierso by Ramses, die farao, van Egypte aan, en hy bring een boodskap, en net weer vir die kinders, dit is baie duidelik, dat as die ambassadeur daar staan, en hy gee die boodskap, is dit asof die koning van die Jetiete self die boodskap gee. Op geen stadium mag hierdie verteenwoordiger sy eie boodskap gee nie, of sy eie idee deurgee nie, hy moet net sê wat die koning vir hom gesê het. En hy is natuurlik trots ook om daar te kan wees, want hy verteenwoordig sy land. Nou ons vandag verstaan ambassadeurs dalk so bietjie anders, maar die beginsel bly baie dieselfde. Ambassadeur vandag is 'n persoon wat deur 'n president of deur 'n land verkies word of aangewys word, en hierdie persoon gaan bly dan in 'n ander land. Hy word nie daai land se burger nie, maar hy verteenwoordig die land. Byvoorbeeld, ons president Cyril Ramaphosa wys vir MJ Mashlangu aan, en MJ Mashlangu gaan bly in Amerika, want hy is die ambassadeur van Suid-Afrika in Amerika vandag, van 2015 af. En hy in Amerika verteenwoordig ons land. Hy bevorder ons belange. Hy kyk bietjie na die ekonomie, hy bevorder ons land se ekonomie daarso. Maar soos ek gesê het, hy word nie die burger nie, hy bly altyd 'n Suid-Afrikaanse burger, maar hy bevorder die belange van ons land in Amerika. So hy is soos die publieke gesig van Suid-Afrika in Amerika. Nou, dis nogal 'n moeilike werk, in die sin dat jy moet baie goed verstaan, en ek sê nou, ek vergeet nou vir ons lesie in wat is ambassadeur 101, maar het is baie belangrik dat ons dit verstaan, om te verstaan wat Paulus hier so sê, want ons gaan het baie duidelik word, hoe ons ambassadeurs is. Mashlangu moet verstaan, baie goed verstaan, wat gaan in ons land aan? Wat is die situasie? Wat is ons ekonomie? Wat is ons politieke sienings? Waartoe is ons land op pad? Maar hy moet ook baie goed weet, wat is Amerika se wette en se regstelsel en hoe dit werk, om ons belange die beste te bevorder, moet hy weet wat in albei lande baie goed aan die gang is. Om sy werk so goed as moontlik daar te doen. Nou sê Paulus, met dit in gedagte, hou nou dit in gedagte, beide hierdie antieke idee van ambassadeur en ons huidige idee van ambassadeur. Nou kom Paulus en hy sê, maar ons is ambassadeurs van Jesus Christus. En dit het geweldige groot implikasies, en ons gaan dit baie prakties uitsit vandag, oor hoe ons disippels in hierdie wêreld moet wees. Want, soos Mashlangu se tuisland Suid-Afrika is ons tuisland nie van hierdie aarde nie. Is van die hemel. Eenvoudige goed, ons weet hierdie. Ons bly wel in hierdie wêreld. Ons is gestuur na die uithoeke van die aarde, en ons het hierdie boodskap. En die boodskap is, mense aanvaar die versoening wat Jesus Christus vir ons bewerk het, sodat ons weer met God heel kan wees. Wie het ons gestuur? Christus. Nee, dit is baie eenvoudig. En hierdie idee van wat ons neersit hier so, hierdie paar sinnetjies, stem 100% oor die met wat die Bybel vir ons sê, oor wat ons posisie in hierdie wêreld is. Julle sal dink aan Filippense 3 vers 20, sê so mooi, maar ons is burgers van die hemel. Ons is nie burgers van Suid-Afrika nie, en as gelowige is ons burgers van die hemel. Geliefdes, 1 Petrus 2, in hierdie wêreld is julle vreemdelinge en bywoners.
Johannes 17 vers 16 sê Jesus, as hy bid, hulle behoort nie tot die wereld nie, net soos ek ook nie tot hierdie wereld behoort nie. Goed. Maar nou, hier is die heel beste ding van alles. Nie net verteenwoordig ons, want hy sê mos nou ons is verteenwoordigers van Christus op aarde, ambassadeurs, nie net verteenwoordig ons as Jesus' lichaam, Christus op aarde, asof hy self hier so is nie. Hy het vir ons kom wys hoe dit werk. Nee, binnen ons taal vandag, dis asof president Ramaphosa self Amerika toe gaan en vir Mashlangu wys hoe werk dit om 'n ambassadeur te wees. Vir hom sê wat hy moet doen, hoe die richting is, vir hom wys hoe lyk dit, en dan kom hy terug en dan gaan Mashlangu aan. Nee, ons het daai voorreg, nee? Want Jesus Christus was waardig gewees. Nou, hy het mens geword, en die groot woord wat jy moet hoor hierso, is die woord inkarnasie. Dit beteken, Jesus Christus het van sy koninkryk, van die hemel, het hy aarde toe gekom, en hy het mens geword, en onder ons kom woon. So ons kan, as ons na die Bybel kyk, en dit so belangrik is, en hoe moet jy wel aanmoedig om die Bybel te lees, kan ons sien, hoe het Jesus Christus, hoe was hy op aarde, hoe het hy gelewe, wat het hy gedoen? Want hy was God self, ja, verseker, maar in Jesus sien ons hoe hy God verteenwoordig het en net heeltyd gepraat het wat die Vader vir hom sê en gedoen het wat die Vader vir hom sê. En daar is gedeeltes wat het bevestig. Johannes 12. Nee, so in ander woorde, Jesus Christus is die, as ons vir Jesus Christus sien, kan ons iets sien van die Vader. En hy sê dit, Johannes 12, kyk hoe mooi is dit. Hy sê, en wie my sien, sien ook hom wat my gestuur het. Reg? Kyk volgende. Johannes 12 weer. Ek het net my eie gepraat nie, maar juist die Vader wat my gestuur het, het my opgedra wat ek moet sê, en wat ek moet praat, en ek weet dat sy opdrag die ewige lewe beteken. Wat ek sê, sê ek precies net soos die Vader dit vir my gesê het. Die hele wat die antieke ambassadeur gedoen het, hy het precies die boodskap van die koning net so oorgedra. Nog een. Soos u my na die wereld toe gestuur het, het ek hulle ook na die wereld toe gestuur. So Jesus Christus het in alle opsigte geweet waar hy vandaan kom en wie hy was, want hy was God gewees en is God, maar hy het ook, deurdat hy mens geword het op aarde, het hy ook die aarde en mens wees, en die uitdagings wat ek en jy elke dag het hy kom, kon hy optel, kon hy weet van. Nee, hy het geweet, hy is mens op aarde, maar hy het geweet ook, waar hy vandaan kom, en dat hierdie nie sy plek is nie. Soos Johannes 17 sê, hy het geweet dat hy nie tot die wereld behoort nie. Maar hier is die belangrike ding, wat ons graag wil, jy vir oggend in jou hart moet vastmaak, en dit is dit, Jesus Christus, en dit is die hoogtepunt seker van vandag. Jesus Christus het nie net gekom soos wat iemand 'n boodskap oordra van 'n koning na 'n ander koning. Hy het nie net gekom met net 'n boodskap van die Vader wat hom gestuur het nie. Jy moet volgende hoor dat Jesus Christus was self die boodskap gewees. Hy was die goeie nuus gewees nie. God het vir Jesus Christus gestuur soos wat 'n koning iemand stuur om na sy belange om te kyk, of 'n president, iemand stuur om na sy belange om te kyk in 'n ander land, so het hy vir Jesus gestuur om na sy belange, my en jou, om te kyk, hier op aarde. Nee, hy het ons met Jesus Christus versoen, ach, hy het ons met die Vader versoen, dit is wat Jesus' werk was, dit het ons gelees nou, die hele tyd, hier so in 2 Korintiërs 5. Nee, hy het selfloos na ons toe gekom, om ons verhouding wat stikkend was, weer heel te maak. Christus was sonder sonde. Maar God het hom in ons plek as sondaar behandel, sodat ons deur ons eenheid met Christus deur God vrygespreek kan wees. Ons het laas week hierby stilgestaan. En dit, my liewe gelowige van Bellville Oos, is die boodskap wat ek en jy moet verkondig. En ek is, dit was die bedoeling ook met hierdie reeks, dat jy dit 3 keer in 'n ry moet hoor, elke sondag. Dit is die boodskap wat ek en jy moet verkondig.
deur Jesus Christus se werk aan die kruis en met die opdrag wat Christus vir ons gegee het, sê hy in soveel woorde, en dit is hoe eenvoudig het is, sê hy in soveel woorde, ek, wat Jesus Christus is, het julle verhouding met die Vader wie heel gemaak. Dit was stikkend. Vertel vir ander, dat hulle ook by die Vader een kan wees en heel kan wees, as hulle in Jesus Christus glo. En nou is dit baie eenvoudig, my en jou voorig, is 'n voorig, om nou vir mense te vertel wat rebelle is, wat slegte diktators is, want dis wat jy doen as jy ambassadeur is in 'n ander land, die wat Godse kinders haat, die wat selfsugtig is, die wat kwaad is, moordenaars, diewe, armes, mense wat arrogant is, die wat seer gekry, die wat desperaat is, die wat soekend is en die wat nie soekend is. Dit is die mense met wie ons, vir mense sê, weet jy wat, hierdie lewe is so stikkend, hierdie lewe is so gebroken, maar daar's 'n stukkie heelheid, daar's 'n groot stuk heelheid, wat jy kan hê, as jy net in Jesus Christus glo. En nou is dit weer baie mooi, want, en dis die vertroostende gedeelte volgende, is dat nie net stuur Jesus Christus ons, soos hy sê in Johannes 20 vers 21, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle nie, maar ons weet ook dat God sy gees vir ons gegee het, nie, wat God sy verteenwoordiger is, wat God self is, wat binnen in ons bly, nie, wat ons help om na Christus se beeld te vernuwe te word. In ander woorde, op aarde, terwyl ons gestuur is, en ons is ambassadeurs hierso, het ons die hele tyd, die wat ons gestuur het by ons, om vir ons te sê hoe ons moet lyk, wat ons moet sê en hoe ons moet lewe. Hierdie alles het ons gehoor die laaste twee sondae, en nou skuif ons nog 'n tree verder. Want hoe lyk dit dan nou? Hoe lyk jy, hoe lyk 'n ambassadeur op aarde? Hoe lyk dit, hoe moet ons optree? Wat moet ons sê? En vir my, hierdie week toe ons hierna gekyk het, en ek voorberei het hiervoor en gedink het, maar ja, as ek 'n ambassadeur is in 'n ander land, hoe moet ek weet, hoe moet ek optree binne daai land? Is ek gaan tog baie sekerlik baie koffie drink saam met die president wat my gestuur het, want ek wil sy gedagtes leer ken. Ek gaan na sit in sy kantoor en hy gaan vir my vertel waantoe hy op pad is met die land. Ek gaan by hom sit en hy gaan vir my vertel hoe hy voel en wat is die diepe belange wat moet gebeur daarso, nê? Want so ek gaan na hom kyk. En ek gaan dit wat hy wil ek moet doen, gaan ek doen daar. Dit is wat nogal duidelik vir my uitgekom het hierso. So hoe doen ons dit? Ons sien dit in Christus, ons kyk vir hom, as ons hom kan leer ken, kan ons weet hoe om die beste ambassadeur vir hom te wees hierso. En ons sien dit weer eens, en die beste manier is in die menswording van Jesus Christus. En ek wil hierdie vir jou aanhaal. Die menswording van Jesus Christus wys nie net vir ons God se dade en werke in die wêreld nie. Dit bepaal ook ons dade en werke in die wêreld. Oké, okay, baie mooi. So, met ander woorde, in die manier, die hele idee van God wat mens geword het, God wat kom assosieer het met ons, God wat al sy heerlikheid gelos het in die hemel en aarde toe gekom het en mens geword het en in 'n krib gebore is, iets daarvan moet vir ons sê hoe ons dan nou ons missie en ambassadeurskap in die wêreld moet uitleef op 'n baie praktiese manier. En daar is 6 dinge wat ek vir jou wil deel volgens, praktiese goed, van wat Jesus gedoen het, en ons kyk na hom en ons sê, maar as hy dit gedoen het, en dit is sy plan, vir hoe ek ambassadeur moet wees, dan is dit wat ek moet leef, en hoe ek dit moet doen, op 'n praktiese manier, 6 dinge, en dan gaan ons afsluit weer, met net 'n paar vragies, om na te dink oor. Nommer 1, Jesus Christus was teenwoordig gewees, tussen mense, Hy was nooit 'n eenkant God wat daar ver was nie. Hy was een van ons, nê. Hy ken ons moeilikhede, hy ken ons uitdagings, hy ken ons beperkings, hy ken ons versoekinge. Dit beteken, en dis wat dit vir my beteken, as ek weet dat Christus weet watter tipe mens ek is, dat hy kan assosieer met die plek waar jy op die oomblik is. Dit beteken jy kan hom vertrou, dit beteken hy dra ons belange op die hart. En op dieselfde manier, en iets van, ons sal nooit volkome reg kry, maar op dieselfde manier, moet ons ook teenwoordig wees binne 'n land, binne 'n gemeenskap,
om dit te leer ken en dit te verstaan. En hier is die groot ding wat ek vir jou wil sê. En wat baie mense vra vir my, ja, maar Reynold, maar hoe doen ek dit? Hoe doen ons disipelskap? Hoe getuig ek? Dis binne verhoudings. Dis binne verhoudings. Jy het verhoudings met wie jy mense instaan. En dis binne daai verhoudings, dis waar jy teenwoordig is in mense se lewens, waar jy die evangelie kan oorbring. En die implikasie hiervan is, dit beteken, en as ek hierdie woord kan gebruik, jy moet genuine teenwoordig wees in iemand se lewe. En die veronderstelling dan, as ons sê, ons is verteenwoordigers van Christus, en dan gaan ek hierdie taal gebruik, en verstaan asseblief, dat dit baie belangrik is, dat jy het moet hoor. Een van die groot implikasies van teenwoordig wees, as verteenwoordigers van Jesus, is dat Jesus dan uiteindelik uithang met die mense met wie ons uithang. Een van die groot implikasies, julle, dis groot hierdie, van teenwoordig wees, as verteenwoordigers van Jesus, is dat Jesus Christus dan eindelijk uithang met die mense met wie ons uithang. En dit beteken, en hopelik is dit die boodskap, dat die Here regtig omgee vir mense met wie ons uithang. Met wie jy kuier. Nee, dit het 'n baie groot implikasie vir hoe ons, wanneer ons as gelowiges by mekaar is, hoe ons saamleef, hoe ons na mekaar omsien, hoe ons as ons siek is na mekaar kyk, hoe ons as ons tekort het, voorsien in daai tekorte, want dan wys ons vir die mense, ons is waarlik disippels van die Here. Nog 'n ding wat Christus gedoen het, is hy was naby, hy het naby gekom. Ons kon nie net iets van hom verstaan nie, maar ons kon hom nader ook nie. Hy het naby geleef aan die mense vir wie hy juist gekom het. En dit was randfigure, fariseers, sondige mense. Hulle kon sy nabyheid leef, want hy was naby stikkende mense, Lukas 19. En hierso is 'n baie praktiese ding. As ons wil naby wees, hoor mooi, en in Christus se voetspore volg, dan moet ons as sy mense direk en aktief betrokke wees in die lewe van die mense wat ons wil bereik. Dit beteken nie net teenwoordig wees nie, dit beteken beskikbaar wees. Beskikbaar wees. Julle, en hierdie ding van beskikbaar wees, is so 'n bietjie 'n probleem vir ons vandag, want ons het 'n ding soos 'n dagboek, en daai dagboeke gee ons lewe, en ons maak hom oorvol, dat ons dan nie kan beskikbaar wees, wanneer die geleentheid kom. Nog 'n derde ding. Ambassadeurs moet soos Jesus Christus hierdie houding van nederigheid hê. Ons kan op geen manier, wanneer jy as, voorbeeld, as jy as ambassadeur van Suid-Afrika in Amerika woon, kan jy nie gaan dink jy's beter as hulle nie. Want dan gaan jy nie in daai wêreld inkom nie. En Christus se houding was altyd die van 'n diensknegt, nie. Hy het nie gekom soos 'n ruiter op 'n perd wat met mag en met krag kom regeer nie. Nee, hy sê juist, hy het nie so gekom nie, hy het dan juist op 'n donkie gery in Jerusalem, nee. En daardeur het hy deur te dien, het hy die ware natuur van God gewys. En dit is nodig om binne in 'n gemeenskap, binne jou vriendekring, in te filtreer in hoe ons dit doen. Nog 'n ding is verkondig. En julle sien ook, al die goeders is skrif gefundeerd. Jesus het altyd, hy het met die evangelie, die goeie nuus, hierdie boodskap van dat jy kan versoen wees met die Vader, het hy op sy hart geloop, die hele tyd. Hy het verkondig, nee, met mense tot bekering geroep. En daardeur het hy mense genooi om die evangelie te kom verstaan. Nee, en hierdie ding dat dit moet verkondig word, is nog steeds relevant vandag. So dit moet baie hoog op ons agenda wees. Dit beteken dat ons altyd gereed moet wees om die evangelie te kan deel met die in ons wêreld. Hierdie vyfde een is nogal 'n uitdagende een, en ek wil jy moet mooi hoor om dit te kan verstaan. Die Engelse woord is prevenient grace. Okay, kom ek verduidelik vir jou so. As jy in 'n gemeenskap rondbeweeg, soos wat jy elke dag doen, nee, by jou werk, by jou sport,
bij jou huis, sin, tussen familie, daar weer rond beweeg, is God altijd en reeds bezig om te werk in mensense levens. Een ambassadeur, een goeie ambassadeur van Christus, helpt mensen om dit net raak te zien. Hoor baie mooi, met ander woorde, op een praktische manier, moet ons nie denk dat ons bring God in mensense levens in nie. Hy sla daar. Hy sla bezig om te werk in die persoon. Jy moet net vir die persoon wys wie dit is, wat werkzaam is in sy lewe. En dit beteken, wanneer al geleenthede is, soos wanneer jy sien iemand is in een beproeving, of iemand het een tekort, of iemand het een sekere vraagstuk, waarmee hy worstel. God is bezig met die persoon, om sekere vraag aan hom te wek. En ons kan vir hom sê, weet jy wat, is God, hy is bezig, dis die story. En die laaste ding, en ek het nou genoem ook, en ons, daar staan die Hebreërs, daar met ons nou een hoë priester, wat medelije met ons het. Hoekom? Want het aarde gekom, en hy het ons swaar kry, en beproevings kom ondervind. Nee, hy weet hoe lyk dit wat jy mee op die oomblik in jou gemoed rondloop, wat ook swaar is. Hy weet hoe lyk dit. Maar die koste van disipelskap, om beproevings en swaarheid te verstaan, beteken, dat as jy daar deurgaan, dan verstaan jy ook ander mense sy beproevings en swaar kry. Nee, Jesus het ons pyn ervaar en beleef, en hy het vir dit gesterf ook, waarvoor ons baie bly en dankbaar is, maar hy kon identificeer. En dit beteken dat jy swaar kry van nou af, dalk uit die ander oogpunt moet sien, en te sê, maar, ja, dit is nou so, en dis nie lekker op die oomblik nie, maar, wat as God dit wil gebruik later, sodat ek in ander mense se lewens vir hulle kan vertel, kyk hier, is God. Kom ek deel met jou my story. Kom vertel vir jou, goed was God vir my, en is hy vir my, en hoekom ek nie bang is in hierdie sekere situasie waarin ek op die oomblik is nie. Om te identificeer met mense se beproevings en swaarkry, beteken om hulle stories te ken. Beteken om hulle helde te ken. Beteken om die boeke te lees wat hulle lees, nee, hulle worsteling pyne te beleef. Dit veronderstel 'n sekere intimiteit met mense. Om die verlorenheid van mense te kan ken. Die Engelse sê, to sense it. Kom, vat hier die hele boodskap saam in so 'n klein paragraafie. Gelowiges van Bellville Oos, gelowiges, is ambassadeurs van God, in die sin, dat die evangelie aan jou toevertrou is. In hierdie wêreld verteenwoordig ons 'n ander koning, koning Jesus Christus. En dit is ons gelowiges, wat hierdie vryspraak van God geproe het, sy werk en taak en voorreg, om iets van die beeld van God te wys binne die wêreld. Ons is in die wêreld, maar nie van die wêreld nie. En gelei deur die Gees met ons die boodskap van versoening, die goeie nuus van die koning, na die uithoeke van die aarde vat. En mense smeek om die versoening, wat God deur Christus bewerk het, te aanvaar. En dit is met hierdie woorde, wat ons ook hierdie tema, hierdie gelaaide tema, mee afsluit. Amen. Hou die bord net so met, ek gaan vir ons eers bid, en dan gaan ek vir ons die nadenke opsit. So kom ons sit net so, en ons vat net dit wat ons nou gehoor het, en ons gaan saam bid daarvoor, Here. Ons wil vandag vir u sê baie dankie vir die liefde wat u vir ons gegee het. Ons kom aan die einde van 'n gelaaide reeks waar ons sonder na sonder gehoor het hoe en hoekom en wanneer ons disipels van u kan wees.
Vader, daar is een verlore wereld hier buiten. En ons weet, die vrede wat ons het in u, en help ons net om die vrede te deel. Help ons om ambassadeurs te wees. Oortuig ons om ambassadeurs te wees vir u, wat in woord en wat ons sê en wat ons doen, net dit wys wat u wil hê ons moet sê en doen. Soos wat Jesus gesê het, dat hy net sê wat van die Vader afkom. Dat hy net doen wat u vir hom sê om te doen. Wil ons gehoorsame kinders van u wees, wat ten minste net dit probeer doen. So Vader, as ons ook geconfronteerd word met vrae, as ons geconfronteerd word in ons eie harte, oor waar ons staan teenoor hierdie saak, dan bid ek dat die Gees ons ook die nodige insig sal gee om dit wat keer dat ons dit doen, dat ons dit sal doodmaak in onsself. En te weet dat ons nie hoef bang te wees vir dit wat ons wil neerlê nie, want dis juist waarvoor u gesterf het. En dat ons daai geleenthede sal opsoek, Vader, waar u reeds besig is. En ons sê vir u dankie dat u nie net besig is in gelowiges se lewe nie, maar in almal se lewe, want almal is na u beeld geskape. En Here, mag ons ook saam met Paulus hierdie dringendheid in ons sê om te sê die liefde van Christus dring ons en ons smeek julle. Dis smeektaal, Vader, en ons smeek u volgend om daai geleenthede vir ons vas te maak. Dat ons nie sal lui wees nie. Dat ons nie sal bang wees nie. Maar dat ons sal weet, u Gees is die een wat ons juist oortuig om dit te kan doen. En Vader, ek bid ook dat as ons ook 'n bietjie nadenke het en as ons hierdie geleentheid om verder te dink oor dit wat volgend gesê is en in hierdie reeks gesê is en wat oor die algemeen net gesê word, wat u Gees vir ons sê deur die woord, bid ek dat u ook die nodige verstellings in ons sal maak en ons bid dit in die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Terwyl ons hier so by mekaar sit, gemeente, net hierdie paar vrae, wat ek wil hê jy moet bietjie oordink. Het jy al ooit aan jouself gedink as 'n ambassadeur? En hoe verander dit hoe jy praat en optree? Weet jy hoe om Christus te verteenwoordig en hoe kan jy dit te wete kom? Wat is daai ding? Wat is daar wat Christene doen, wat ons werk as ambassadeurs moeilik maak? Hey, dis nogal 'n moeilike een. Want dis dalk iets wat jy ook doen, wat ander mense se werk moeilik maak. Sekere beeld wat jy dalk afgee. En die laaste ene is, wat is daai een ding? Daai een ding wat jy anders kan doen die week om 'n beter ambassadeur vir God te wees. Kom ons laat hierdie vrae net vir so 'n minuut op en dan daarna gaan ek vir ons geleentheid gee. Ek sal vir ietsie vra om vir ons iets te speel en dan gaan ons die kollektes opneem. En dan sing ons Skepperuiming 14, maar kom ons laat net eers hier op die bord vir 'n minuut lank. Kom ons neem die kollektes op, dit gaan vandag vir die diakonale kas en dan by die deure vandag as jy uitstap, nou gaan dit vir emeritaatsfonds. Dit beteken dat die gelde word aangewend vir predikante wat afgetree is om hulle te help versorg, ook as hulle nie meer amptelik in die bediening is nie, dit is waarvoor die emeritaatsfonds gaan.
gemeente kyk en sien hoe die Here ook ons seën en dan in plek van die amen sing ons vir mekaar die seënbede toe. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met u elkeen wees en bly. Amen. Net so 'n paar dinge met u deur kommunikeer ook asseblief. Oor 2 naweke van nou af is dit die jeugkongres. Die tema is sosiale disippels, is die 29ste Julie en ons probeer om die hele Weskaap se kerke, se gemeente kerke is genooi die jeug om hiernatoe te kom die oggend. Hoe dit werk is, ons gaan die 29ste hierso 'n spesiale erediens hê. Waar almal hierso die erediens bywoon, Stellenbosch se begeleidingsspan gaan ook die oggend die erediens se begeleiding kom hanteer. En moontlik gaan ek en Dinan Swemstra van Strandgemeente die erediens dan lei ook en dan daarna in die saal gaan die jeugkongres plaasvind wat dan gaan oor sosiale disippels en daarna gaan ons almal saam eet hamburgers wat gebraai word hier buite. So dit is die jeugkongres oor 2 naweke van nou af die 29ste Julie. Volgende naweek, jy sal nie glo wat gebeur het nie, ons is baie dankbaar daaroor, maar ander gemeentes, of iemand het dit laat uitlek hier, dat ons besig is met huisgeloof en wat het is en behels, en toe het ander gemeentes in Pretoria gevra, maar ons hoor julle doen het, julle moet vir ons ook kom vertel asseblief. So ek gaan volgende naweek Pretoria toe, en ons gaan met Brooklyn en Wapperdrand en Kameeldrift en nog 'n paar ander, gaan ons met hulle deel wat ons geleer het sover van huisgeloof. So dis waar ek volgende naweek is, in Pretoria besig daarmee. Ons is baie dankbaar teenoor die Here dat die Mosambiekspan veilig terug is. Julle weet, ons het 5 van ons gelowiges gestuur, saam met R65,000 en dit het deel uitgemaak van seker, ek weet nie, R600,000 se Bybels wat geplaas is in Mosambiek, in Chimoy omgewing en hulle is veilig terug. Ons is baie, baie dankbaar daarvoor. En dit lyk vir my na alles. Nee, ek jok. Ek mof het aan die hetie. Sy wil heeltyd, ek moet sê, ons soek vrywilligers, maar dan stel ek uit en dan hou ek op die tone. Nee, dit is belangrik. Dit is vakansietyd, so ons vra vir vrywilligers om asseblief te help met die koffie en teeskink. Baie dankie, ons sien mekaar vanaand.